Vriende, het is so lekker om weer vandag met jou te kan gesels en daar waar jy jouself bevind, in jou huis, in jou kar, in jou kantoor, mag die woord vandag werkelijk waar effect in jou leven hê. Mag dit een impak in jou leven maak, waar dit saak maak, waar ons nodig het om te verander en te vernieuwe, na Godse beeld toe, na dit wat hy wil hee, ons moet wees. En ek wil vandag een gedagte met jou deel rondom een boodskap wat ek eendag gehoor het, waar een predikant met een paar jong mense gepraat het oor hierdie woord, en dit een impak in hulle leven gemaakt het. Maar ek wil verder gaan as net hierdie woord wat hy met hulle gepraat het, en dit was die woord kook. En hy het vir hulle verduidelik en gesê dat die woord kook een betekenis het in die christelike samenleving, en hy het vir hulle dit so die volgende gesê, dat kook staan vir Christus, ons koning ewig. En ek dink dit is een baie, baie mooie illustratie, dat as een mens dink dat Christus ons koning ewig moet wees, en dat dit werkelijk waar Christus alles in my leven moet wees. Maar baie van ons leef met hierdie gedagte dat Christus in ons levens alles moet wees, maar wanneer ek, soos in die Engelse mense sê, come to the push, dan is het nie werkelijk waar so nie. Dan is het dat ons net baie keer met hierdie gedagte leef en loop, maar wanneer dit saak maak, dan vergeet of ons het, of ons verleef dit op 'n ander manier. En ek wil vandag net met jou deel, dat hierdie werkelijkheid in ons levens moet wees, dat as ons sê, Christus is alles in ons levens, en dat hy ons koning is. Paulus kom en hy skryf hy, in een baie bekende gedeelte, wat baie gepreek en gelees word, en dit is Filippense 1 vers 21, hy sê, want vir my is die lewe Christus, en die sterwe wins. En dit sê vir my baie keer dat, en natuurlijk hierdie gedeelte word baie keer gepreek en gelees by begrafnisse, met hierdie illusie van, dat as ons sterwe, dan kry ons eers Christus, dan is hy eers alles vir ons. Maar wat ek hier so ervaar, en wanneer hy hier so praat van, dat Christus is vir my die lewe, beteken het, of ek nou leef of sterf, Christus is alles en hy sal alles bly. En ons moet met hierdie gedagte leef, dat Christus alles in ons levens is, dat maak nie saak of ek nou leef of sterf nie, dat Christus die sentrale punt in my leven sal wees en sal bly. Maar hierdie week, toe lees ek iets raak op Facebook, en dit het my teruggeneem na hierdie gedeelte toe, wat hierdie predikant vir die jong mense oor gepraat het oor kook, en iemand skryf op Facebook, en hy sê, hy koop 'n botteltjie kook, en toe hy die kook oopmaak, was die inhoud van die botteltjie waarop die oorspronklike label daarop staan, en ek het die foto gesien, staan daar, original kook, maar toe hy die botteltjie oopmaak, en hy proe, toe is daar nie kook in nie, maar iron proe. En dit laat my baie keer, dit het my laat dink, hoe ons as Christene baie keer, hierdie label het van kook, maar die ander daarvan is heel iets anderste. Ja, ek weet daar so omstredenheid rondom die kook maatskappy waar mense nou hulle boycott en hulle ander producte in plek van kook probeer, maar die oorspronklike smaak nog steeds soek wat kook is. Maar ek wil hê dat jy met hierdie gedagte hê rondom die original kook. En baie van ons verklaar dat ons die original kook in ons levens het, maar daar heel iets anderste gespoel word in ons levens. En ons verklaar baie keer dat ons kook is, dat ons die label het van kook, maar sodra mense ons poel, dan poel hulle iron brew. En hierdie iron brew, en ek sê nie iron brew is sleg nie, maar ek wil iron brew gebruik as 'n illustrasie van goed in ons lewens wat,
wat nie goed is nie. So kom ons verklaar vandag, want ek weet baie mense hou eerder van eie boel as koop, maar kom ons verklaar vandag, dat eie boel iets sleg moet wees in ons levens. En baie keer, is eie boel in ons levens die self wat mense poel. Want wanneer ons verklaar dat ons koop in ons levens het, is daar meer eie boel van die self in ons levens, of daar kan eie boel sondes wees in ons levens. En dan wanneer mense te doen het met ons, en hulle ons poel in ons levens wandel, dan poel hulle nie koukie, maar hulle poel eie boel. En dit maak dat ons baie keer fake Christene is, want ons sê, of baie keer poel hulle, en ons het die label van die original kouk, maar ons is een naammaaksel van die original kouk. En mense poel nie die original kouk in, maar naammaaksel. En ons as Christene loop met die label van die original kouk in ons levens. Maar wanneer mense ons poel, dan poel hulle eie poel, of hulle poel die naammaaksel van kouk in ons levens, en nie die original kouk nie. En God nooi vir my en vir jou vandag, dat ons werkelijk waar die original kouk in ons leven sal hê. Want as ons die label dra van die original kouk, as ons die label dra van Christus, ons koning ewig, dan moet dit die original Christus koning in ons levens wees, en nie namaaksel nie, en nie een plaasvervanger van die self of van sonde nie. En die enigste manier, hoe ons by die original kouk gaan uitkom, wanneer daar iets anders in ons botteltjie is, is as ons geskit word. So baie keer, somtyd, is het nodig, dat ons geskit moet word, so dat die original in ons levens kan kom. Maar dit wat eers in ons levens is, moet uitkom. En het jy al gesien, baie keer, hoe dit kan gebeur is, wanneer jy as een bottel vat met gaskoeldrinking, en jy skit om. Nou, hierdie skit kan wees dat jy per ongeluk val, of iemand vat en hy skit om, en hy sit om af hier neer as een prank, en jy oopmaak, en het kom so uit. Maar, wanneer het so uitkom, en is die original product aan wat jy wil drink, en het kom borrel so uit, en jy poed, en het val so uitkom, is dit die saligste gevoel en smaak wat jy beleef en hy val. Maar wanneer dit nie die oorspronklike product is nie, is dit 'n onaangename experience wat jy beleef wanneer jy met die product te doen het. Maar hierdie skit kan kom deur val. Ons lewensreis is soos 'n hiking. Ek het die gedagte, ons lewensreis is soos 'n hiking in die berge. Om bo uit te kom, moet ons die wandelpaaie stap, moet ons die paaie stap, om bo uit te kom, om die beste uitsig te kan hê, die beste view te kan hê. Maar om daar uit te kom, moet jy die pad stap. En die pad is nie altyd wonderlik nie. Want daar's rotse in die pad, daar's takke in die pad, daar's hindernisse. En dit maak dat jy val. En dan vooral as jy kouk saamvat, 'n botteltjie kouk, en hy val, en jy daar bo kom, en jy maak hom oop, dan borrel die goed uit. Of wanneer jy op pad is, en jy nog nie daar bo nie, en jy maak hom oop, jy is op pad, jy is nog nie daar nie, maar as gevolg van die val, kom die goed wat daarin is, uit. En baie keer, op hierdie lewensreis, wil baie mense nie uitgaan nie, hulle wil saam op hiking gaan nie, hulle wil as botteltjie wil hulle in die yskas bly, hulle wil daar wees wat het koel is en wacht vir die somermaande, hulle is nie bereid om die kans te vat op die lewensreispad te stap, om bo uit te kom, om by die uitsig uit te kom nie. En in die val kan baie dinge wees in ons levens. Ek glo, ons is nou in een tyd waar ons baie kan val. Die val is kan wees as gevolg van die epidemie
En dit kan dood wees, dit kan die siekte self wees, maar die val kan daar finansies wees, dit kan ander uitdagings wees, dit kan verhoudings wees, wat maak dat ek val en geskip word. Maar baie keer laat God toe, dat ons moet val. Baie keer laat hy toe, dat hierdie struikelblokke in ons levens inkom, zodat ons kan val, zodat dit wat nie daar is nie, uitgeskit kan word, en uitgebol kan word, zodat ons leeg kan wees, zodat die oorspronkelijke substance, die oorspronkelijke product, in ons levens kan inkom, met die naam van kook. En ons blameer baie keer vir God, vir al die valle in ons levens, vir al die obstakels in ons levens, want ons wil nie hê dat hy ons moet, ons wil nie baie keer, ons wil nie die substance wat ons dink reg is nie, wat eienbehoor is, wat uitkom nie. Want ons dink dit is meer belangrik. Want ons bring 'n plaasvervanger in ons lewens in en ons dink dit is die regte produk. En eindelijk wil God ons botteltjies leeg hê, want ons dra die labels van die oorspronklike kook en daarom moet ons die oorspronklike kook hê. Zodat ons werkelijk waar die leven kan hê en kan ervaar. Maar eerst moet die wat niet daar is nie, uitgeskit moet word, uitgebol word, zodat die oorspronkelijke in ons levens kan kom. Baie keer kom die skit door ander mense. Want ek het al so baie video's gesien van mense wat aan een prank en die botteltjie skit en vir die persoon aangee en dan wanneer hulle dit oopmaak kom alles uit. En dan wonder een mens baie keer mense wat oor jou pad kom wat nie altyd lekker is, die mense wat vir jou seer maak, mense wat vir jou dinge toesnou wat nie goed is nie. Dan wil jy vir hulle kwaad maak, maar eindelijk word hierdie mense in jou leven toegelaat, sodat jy geskit kan word, sodat dit wat nie daar moet wees nie, uitgeskit kan word, sodat jy plek kan hê vir die oorspronklike, sodat jy werkelijk vir die original kook in jou leven kan hê. So, sê dankie vir die Here, dat hy toelaat dat daar sekere mense omstandighede in jou leven kom, zodat jy geskik kan word, om plek te kan hê vir die original, wat Christus moet wees. Ek wil af en dag afsluit, om te sê, voordat ek en jy, kan sê, Christus is vir my die leven, moet ek, baie seker maak, dat het net hy is, wat in my leven is, en saak maak in my lewe. Dat hy die original kook is in my lewe. Dat ek hom nie met iets anders te verplaas het en dink dit is die original nie. Dat ek nie ander mense mislei en myself mislei met te sê ek daar die label van kook maar eintlik in my lewe is iron brew nie. En daarom wil ek jou vandag aanmoedig, liewe vriend, vriendin, dat ons seker maak, dat as ons die label kak op ons het, dat ons die ware Jakob product in ons levens het. Want baie word so makkelijk mislei, ons mislei onszelf, en ons dink baie keer, dat ons die oorspronklike het, maar eindelijk is het maar die self wat na vore kom, en die koning is in my leven, of die sondes is in my leven, of die ander dinge wat so belangrik is in my leven, namelijk gezondheid, finansies, aansien, werk, familie, so kan een mens sport, so kan een mens aandoen, en dink dit is die oorspronklike, maar eindelijk is het die plaasvervanger van die oorspronklike. En mag Christus vandag die oorspronklike in jou leven wees, sodat jy die ware leven kan hê, sodat jy die ware smaak kan ervaar in jou leven. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, Here, waar ons dink ons is die original, ons het die original, maar ons het nie het nie,
as gevolg van die self, of as gevolg van sondes en sulke dinge, dat waar ons met die challenges van die lewe te doen het, waar ons val, waar ons struikel, waar mense 'n invloed in ons lewens het, mag dit so wees, dat dit wat nie die original van u is nie, uitgeskit sal word, dat net God saak maak in ons lewens, en belangrik sal wees. Bid ek Here, dat u elkeen van ons sal help, om die original koopdraers te kan wees, in hierdie lewe. En ons sê vir u dankie in Jesus naam. Amen.